Goeiemorgen gemeenskap van gelowiges. Ons het gister geëindig by Exodus 14 en ons hoor dat die Israëlieten uit Egypte uittrek en hulle is op pad naar die beloofde land toe en ek kan nie denk hulle is opgewonden, maar hulle het nie ver gevorder nie. Toe raak hulle bang en benauwd, want hulle sien as hulle terugkijk een stofwolk achter hulle wat hulle achterna sit en die stofwolk kom al hoe nader en al hoe nader. En hulle raak bang en hulle raak benauwd en hulle raak kwaad en hulle sê vir Moses, kon jy ons nie maar in Egypte gelos het nie? Was daar nie genoeg begrawe plek dat jy ons naar die woestijn te vat nie? En hulle twyfel, maar hulle is so bang, hulle kan nie terug nie, want hulle sien een stofwolk, maar hulle wil ook nie voorin toe nie, want is die vreemde, en hulle steek vast. Die wonderlijke troos van hierdie verhaal is, ons hoor in Exodus 14, dat God in ons nood, en in ons krisis het teenwoordig is. Juist daar waar jy terugkyk, en het vir jou voel, die benauwdheid raak al hoe groter, want die stofwolk kom al hoe nader. Daar waar jy bang is vir die dag van morgen, en jy sukkel om 'n tree voorin toe te gee. God is in ons nood en krisis het teenwoordig. God vra vir hulle in vers 15, hoekom roep julle so benauwd na my? Trek verder. Ja, ons moet na God roep. Ons sien het in die psalms. Maar God vra vir die volk, hoekom roep julle so benauwd na my? Het julle vergeet dat ek teenwoordig is, dat ek julle God is, wat julle lei uit Egypte naar die beloofde land. En hoe nader Egypte naar kom, hoe groter word die benauwdheid van die volk, en dan roep hulle benauwd na God, want daar is spijt, daar is verwyd, daar is kwaad. Die vraag is, is ons geroep een benauwde geroep, of een ootmoedige gebed? Waar vandaan kom my geroep? Kom het uit die vrees, dat my God nie groot genoeg gaan wees vir die stofwolk achter my, en die vreemde voor my nie? Het jy een stofwolk wat jou achterna sit? Maak die stofwolk dat jy in angst vaststeek, jy kan nie voorin toe nie, maar jy kan ook nie achter toe nie. Het is asof die Here vir die Israelite sê, ek is hier, soos een ouer wat vir een kind sê, ek is hier, een kind wat ewe skielik doodsbenauwd en angstig is, want toe hulle om hulle kyk, toe sien hulle nie hulle ouer nie. En die ouer sê, ek is hier. God sê ook vir ons, ek is hier, trek verder. Moet nie in angst vaststeek nie, trek verder, sit die een voet voor die ander voet, vat die dag, vervul jou roeping, hou jou bezig met die werk wat ek God vir jou gegee het. God sê hier, hy neem verantwoordelikheid vir wat as sorg en beskerming sal nodig wees. Hy sê, ek pas jou op. Hy sê daar in vers 19 en 20 sê hy vir die volk, die boodskapper in die wolkolom gaan as beskerming achter jou inskuif, tussen die stofwolk en julle gaan die boodskapper en die wolkolom inskuif, sê hy vir die volk. En God sê ook vir ons, my teenwoordigheid is alomteenwoordig, bo jou, langs jou, onder jou, binnen jou, alomteenwoordig. Trek jy nou net verder. Mag hierdie gedagte ons help om op te staan, om jou dag te begin, om te lewe. Vat die dag, vervul jou roeping, trek verder, sê God, want ek trek saam met jou, die een voet, voor die ander. Mag jy God se teenwoordigheid beleef. Here God, dankie dat jy saamtrek. Dankie dat jy met ons is en help ons om die dag te vat en ons roeping uit te leef in Jesus se naam. Amen.